OK, hallo almal. Nou môre aand 5:30 is dit ons aandmark. Dis die eerste keer wat ons dit doen en ek glo regtig dit gaan 'n groot sukses wees. Maar ek aanvaar jy verstaan, om dit 'n sukses te maak, beteken dit noodwendig jy moet hier wees. So ons wil vra asseblief dat jy sal probeer, as jy enigsins dit kan doen, as dit moontlik is, as jy in Kimberley is, dat jy hierdie geleentheid sal kom bywoon. Nou wat wonderlik is dis nie 'n diens wat begin, dis nie 'n gebeurtenis wat ons begin en 'n sekere tyd klaar maak nie. Jy kan enige tyd kom van 5:30 af tot die aand, sê nou maar 7:30. Ek is nie seker hoe laat ons klaar maak nie. Dit hang af hoeveel mense daar nog is. Maar jy kan inkom. Jy kan vir jou ietsie kom koop, dit waarvan jy hou. Jy kan in die lounge kom sit en ietsie eet. As jy nie wil nie, kry vir jou iets, kry 'n warm koffie. Hier's 'n koffiestalletjie wat cappuccino's, lekker ordentlike koffie ook gaan maak. En kuier 5 minute, vat jou goedjies huis toe, jy kan daar gaan eet. Ek weet dit gaan koud wees. Dit gaan koud wees, maar ons het groot vure wat ons hier gaan maak, waarby jy kan kom staan en so 'n bietjie jou warm maak. Jy kan in die lounge sit, stap deur die stalletjies, kry wat jy moet en jy's welkom om dan weer dan na huis toe te gaan. Nou, ons het 'n groot verskeidenheid, so ons het so 36 verskillende stalletjies wat hier gaan wees en die groot uitdaging gaan wees vir jou om letterlik deur dit te stap as jy wil, of as jy hiernatoe kom en jy weet wat jy wil kom kry, gaan na die stalletjie toe, kry dit, maar ja, hier 36 stalletjies en ons wil regtig dit vir ons almal 'n goeie aand en 'n wonderlike ondervinding maak. So ons vra vir u as gemeente. Ja, hier gaan mense van die dorp ook kom, maar hierdie ding is in die eerste plek gereël vir ons gemeente, vir fellowship, saam kuier. Kom ondersteun ons mense en kom ons maak dit 'n wonderlike aand vir ons almal. Baie dankie. Ek waardeer jou.